Jy wil nog altyd 'n cleaning checklist gemaak het, maar jy kom net nie so ver om dit te doen en dit uit te skryf nie. Vandag in hierdie video en ek vir jou wys hoe jy dit met AI kan doen. Ek gaan Claude gebruik, jy kan ChatGPT ook gebruik en 'n mens kan dit letterlik onder 2 minute maak. So jy kan net 'n new chat begin en dan kan jy vir Claude vra, jy kan hom prompt om te sê, "Create a cleaning checklist for me." En dan kan jy net dit submit of enter druk en dan gaan hy so 'n paar sekondes neem om te laai. So ek het hom nou net geprompt weer om te sê ek soek dit in 'n PDF formaat en dan sal jy sien hy gaan vir my nou die PDF dokument uitgooi sodat dit reg is om gedownload te word. En dan kan ek net op die download knoppie druk en dan is my dokument reg om gedownload te word en geprint te word. So dan druk ek net op die download button en daar is my dokument reg om geprint te word. So as jy van hierdie video gehou het en jy wil meer leer oor AI en ChatGPT en Claude, gee my page, subscribe na my page toe sodat jy altyd die nuutste content kry en laat weet my in die comment section of jy hiervan gehou het.